Dankie dat ons kon saam sing. Here, dankie dat die engele saam sing in die hemel. Ja, en dat daar loflied opklink, ook in hierdie ochtend. Nie net van hierdie gemeente nie, maar van die kerk, die mense, wat aan u al die eer bring. Here, seën ons vanmorgen met die woord. Dankie dat ons kan lees, dat ons kan probeer verstaan, Heer. In een moeilike deel, Heere, wat mens nie rechtig voor jou oog kan laat afspeel nie. Maar ons bid dier die Gees, dat u vir ons sal sien, vir ons een boodskap sal gee, Heer. Want u wil met ons praat en u wil ons troos en u wil ons uitstuur. En sê, gaan leef in die storm van die lewe, met die wete ek is by jou. Ons vra dit in u naam. Amen. Nou gemeente, ek dink is nie nodig om het te sê nie, maar ons leef in stormtye, stormachtige tye, nie waar nie. En dit het my laat dink, ek net kyk, waar is my PowerPoint? Die wonderlike van die goed is dat hy is een oomblik daar, dat is sy, dankie jou Jaco, sweet lekker achter. Die Andrea Gail, dis een ware verhaal, het in 1992 uitgevaar daar in, van staat Massachusetts af, Gloucester, sy hawe. Die manne wou net gaan visvang. Hulle was so 2 weke uit op die see gewees en toe is daar een storm op die see. Maar hulle noem dit the perfect storm, dis wat hy sy naam gekry het, want daar was 3 faktore meteorologiese faktore wat samengewerk het, wat in die dag des levens nog nooit so'n storm teweeg gebring het nie. En my hulle het het beleef. En dit het so'n impak gemaakt, dat iemand een boek daar oor geskryf het, selfs een fliek daarvan gemaakt het, The Perfect Storm. Hier is nou deel van die film, maar wat hulle getref het was een golf, eenmalige golf van 30 meter hoog. 30 meter hoog beteken ongeveer 10 verdieping gebouw, sy hoogte. En die arme boekie het hulle probeer omdraai om terug te gaan met die golf, maar hy is uit die aard van die saak verswelg. En nou ja, hulle allemaal is uit die aard van die saak het verdrink. So hier is iets van die film wat hulle gemaakt het om die voorstelling te maak. Maar ek dink ons, wat nou hier sit, is in 'n perfekte storm, 'n perfekte geestelike storm. En ek dink daar is 3 faktore wat saamwerk, wat ons in hierdie storm sit, wat het moeilik maak, om sommer net elke dag te leef en te oorleef. Partyse storms is groter as ander, en ek praat nou nie eens van ons persoonlike omstandighede nie. Ek dink die eerste faktor is dat ons in post-COVID tyd leef. Nou kan ek julle terugvat, December 2019, toe is daar in hierdie Chinese stad die eerste geval van COVID aangemeld. Dit is versprei, julle ken die pandemie, hoe dit ook deur Suid-Afrika gekom het, mens wil amper nie terugdink daaraan nie, nee. Maar daar het baie dinge gebeur, baie dinge wat gelowiges geraak het, en sekere goed wat ook die kerk geraak het. Ek dink die Delta virus wat so 2 jaar later was, wat ons hier getref het, sjoe, het mense naby aan ons seer gemaakt. Daar is baie mense oorlede, wat jy sommer net geweet het, dis jou buurman, dis jou in jou huis. Ek wil nie daarover praat nie, maar die gevolge daarvan was erg. Mense het swaar gekry. Mense het begin twyfel oor die Here se manier van werk. Nie waar nie? Ek onthou 'n paar gevalle. Een spesifieke man wat met sy gesin by die hospitaal in die aande gaan bid het vir sy vrou en gevra dat die Here moet asseblief gesond maak en haar teruggee. Hulle het selfs 1 keer gaan nagmaal gebruik daar. En daar was toch sulke gevalle. Julle weet hoe het mense gebid en dat het net eenvoudig nie reg uitgeloop nie. Daai spesifieke vrou is oorlede. Ons het in die familie dit ook gevoel, my swaar wat vinnig oorlede is binne 2 weke, eers nie, was eintlik 1 week gewees toe sy oorlede, en die gevolge wat dit in 'n gesin en 'n familie het,
Ook nou nog die herstel daarvan, waar daar ook nieuwe verhoudings nou kom. So ons is nou in post-COVID tijd. In die kerk het het gemaakt dat ons positief gedwongen was om te begin dienste uitsaai. Negatief is nou, die sikkel om mense rarig terug kerk toe te krijgen, want hulle kan kies en keer. Nee, jy kan voor die televisie sit, jy kan op jou cellfoon kyk. So dis post-COVID, daar's hele paar dingen wat gebeur het. En ik denk, ons sit nog in die nagevolgen van hierdie een stroom van een storm waar die kerk getref het. Jy sal weet, misschien is het zelfs in die economie geweest waar ons hierdie dinge getref het. So post-COVID, denk ik, is een factor. Doodgewoon Suid-Afrika, waarin ons nou leef. Ek wens, mens kan seker amper sê post-apartheid, maar kom ons hou nou daarin uit. Suid-Afrika waarin ons nou leef, hoef ek nie eens oor te praat nie. Dis stressvol, daar is dinge wat ons so gewoond aan raak, maar dit werk in. Nou, ek sê ons in Rissenburg is regtig gelukkig, ons het nie eintlik op hierdie stadium veel te doen met die kracht aan en af nie, nee, die load shedding. Maar ek luister soms so, my dochter, wat daar in die Kaap bly, en hoe hulle nou spook om die tye recht te krijgen, want die kindertjies moet school toe gaan, en dis kos, en dis wanneer was ek kleren. Dis moeilik, het werk in op gesin, het werk in op gesinslewe, op jou gemoed. Denk aan die economie, denk aan petrolpryse wat gestyg het, en kosprijse wat hoog is. Ek dink dis een factor wat deel is van hierdie stormachtigheid waarin ons bevind. Suid-Afrika as sulks, municipaliteite, water, ek dink riole is seker die volgende, maar julle ken Suid-Afrika, en ons is bezig om die storm te oorleef. Hier is een derde factor, wat ek dink deel maak van die perfecte geestelike storm waarin ons bevind. Ek noem dit post-Christendom, want ons beweeg regtig in die tyd waarin die kerk en die invloed van die kerk in die samenleving net nie meer soos vroeger was nie. En ek praat nou nie eens van die NG Kerk. Ek dink ons het baie van ons invloed onder mense se lewens verloor. So, post-Christendom beteken dat mense, ja, nog seker die Here bely as die Here, maar self moet spook, self moet die lewe vat. Hoe sien ons dit in die kerk? Weet jy, en dis nou sommer net een opmerking, een waarneming van my kant af. Die jonger mense het ons nou nie soos die ouer mense die haken gehad wat nog in die wijke gekom het, wat jy geweet het, maar ek gee my dank over bepaalde tyd en so nie. Dit word raak gedoen, want daar is nie meer so iets soos diakonie wat deurgaan nie, ons het nie meer die mense nie. So waag word het gedoen, hier so partij doen het nog deur een aftrekking of die EFT oorbetaling, maar hier in die eredienst. En dit beteken dat ook met rand en cent regtig waar jy die afname sien. Maar ons jong mense is betrokken by ons kinders, dis positief, nee? Maar ook wat rand en cent betref. So die kerk kan glad nie competeer met dit wat skole aanbied. Ek sê nie ons moet competeer seker nie, maar die rand en die cent vloei een richting, vloei in skole in, en dit gaan goed, wat dit betref. Dit is een opmerking. So ek dink post-Christendom is in kort die waarde van die goddelike drie eenheid, Vader, Seun en Gees, het ons begin omswaai na die waarde van die onheilige drie eenheid, me, myself en I. Ek dink dit is wat bezig is om te gebeur. So, Christendom, kerk, gelovig is, en nou praat ek nie eens van jou eie storm waarin jy is nie. Ons is in een storm, soos ongekend in die verlede. Ek dink nie, daar was al so tyd nie. En ons moet hierdie storm oorleef, ons moet deurgaan. Want een ding wat ons nie kan doen nie, ons kan nie in die hawe veilig sit en sê, nou maar ek wacht nou maar vir die storm oor te gaan. Dit werk nie so nie, ons kan nie sandsakke uitpak en sê nie maar, may it be nie, want die lewe gaan by jou verby gaan. Ons moet op die stormsee uitgaan. En dit het my gebring by Matteus 14. So kom ons gesels bykie oor Matteus 14,
en kyk wat leer ons daar uit. Nou, vanaf vers 22, net daarna het Jesus sy disciples in die skuit laat klim, om so lang voor hom uit te vaar na die oorkant toe, terwyl hy nog eerst die mense huis toe laat gaan het. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen na die berg toe gaan om te bid. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Nou, hierdie speel af rondom die meer van Galilea, is so, min of meer soos die Vaaldam. Hulle praat ook van die see van Galilea, maar dit is eintlik maar een meer. En wat het hier gebeur? Jesus het so pas hierdie klomp mense kos gegee. Daai wonder van die brode en die visse het nou net plaasgevind. Maar net voor dit beskryf Matteus vir ons hoe Johannes, Johannes die doper, wat in die tronk was, sy kop afgekap is letterlik, op versoek van Herodias, dis koning Herodes, sy vrou, en daar in een banket, een feest wat hulle gehad het, het sy gevra vir sy kop. So ek dink, dit moes in Jesus ingespeel het, moes een merk gelaat het. Maar nou, as een ou nou evangelies lees, moet jy nie net soek na, wat is nou die feite wat gebeur het nie, want hulle beskryf nie vir ons al die detail feite om een prentjie te kry nie. Jy moet vraag maar, wat wou Matteus die skrywer ook met daarie gebeure doen? Wat wou hy sê? En dan kry jy nog al een ander prentjie, en ek moet sê, ek het die idee gehad wat die aangaan in hierdie gedeelte, tot ek nou mooi begin lees en achterkom het en ek probeer dit oordra om te sê, maar dit is wat Matteus die skrywer vir ons wou sê. So kom ons kyk, wat wou Matteus sê? Matteus wil sê, Jesus gaan na die berg toe om te bid. En hy het nou hierdie disciples van hom weggestuur, daar oor die meer en gesê, gaan julle so lang? Ek kry julle aan die ander kant. Nee. Nou gaan hy teen die berg op. En hierdie faktore kan ons nou een rol gespeel het. Ek dink, hierdie hele ding wat afgespeel het rondom Johannes die doper, dis wat ons sy ding speel af. Maar Matteus wil iets sê, en dis nou dit, hoor nou mooi. Die berg was altyd in die Ou Testament die plek waar God homself kom openbaar het. Byvoorbeeld, Moses wat teen die berg opgaan. En daai berg, toe God hom openbaar, toe bewe die berg. Daar was donderslag gewees. Daar was rook, word het beskryf. Nee, God openbaar homself, God wat van die berg af, dis die Ou Testament. So dis die idee wat in die volk leef, die berg is waar God is, dis waar God homself gaan openbaar, iets groots gaan gebeur. En as Jesus teen die berg opgaan, dan staan hy het alleen opgegaan, want hy was God self. En Matteus wil iets sê van Jesus wat sy goddelike mag gaan openbaar, en dis hoekom hy teen die berg opgaan, natuurlijk om te bid, maar hou dit in gedachte, want die prentjie gaan nou aan. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Nou, die manne in die boot, die skuit, wat maar een vissersbootjie was, nie een groot ees soos die Andrea Geil nie was, maar een kleiner bootjie gewees, jy moes omroei. Die skuit was reeds een paar kilometer van die kus af, eintlik maar van die wal af weg, en is deur die golwe getuister, want die wind was van voor. Nou is het opvallend dat Matteus skryf van die wind in die golwe teister hulle. Val hulle aan. Is besig om negatief op hulle in te werk. Wat het hulle geglo destyds? As daar een storm is op die see, dan was het nie net natuurverskynsels wat dit veroorsaak het nie. Daar was een bose mag of iets wat aan die werk was. En nou beleef die disciples dit, en daarom skryf Matteus, hulle is getuister deur die wind, hulle is getuister deur hierdie bose mag, wat op 'n manier aan die werk is. Doodgewoon as natuurverskynsel, die wind vinnig opgekom oor die meer, en dan maak het groot golwe, onthou nou wat is groot, as jy in 'n vissersbootjie roei. So, hulle is getuister, hulle beleef iets van, hier is 'n duistere mag, wat aan die werk is en wat besig is om ons opdrane te gee. Met dagbreek die volgende morgen het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Dis nou Jesus, so, daar staan letterlik die vierde nacht waak,
So, daar was vier nachtwaken geweest volgens die indeling. Die vierde nachtwaken is tussen 4:00 en 6:00 die ochtend. En dit is wat letterlijk daar staan, het Jezus op die see na hulle toe aangeloop. Nou kyk nou hierdie geweldige reactie. Toe sy disciples om op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê, dis 'n spook. En van angst het hulle hart begin skreeu. Hulle sien hom op die see loop, hulle skrik groot, dit word beskryf, hulle is ongelooflik van hulle voete af, letterlijk. Kyk net, hulle het hart begin skreeu, hulle was angstig geweest. En wat skreeu hulle, dis 'n spook. In Grieks is dit 'n fantasma, fantasma, soos jy nou iewers loop en jy skrik en jy sien iemand, dan moet jy nou sommer sê, jou fantasma, dan weet jy nie wat jy vir hom sê nie, maar 'n fantasma, hulle vertaal met spook, maar is 'n onderaardse gedrog, is iets van 'n boosheid. Nou moet julle weet, ons het sommer vrijdagochtend praat ons sommer soos mans, nou weer saam, en sê nie, maar hoe is dit moontlik dat die disciples wat nou 3 jaar saam met Jesus is, om nie herken nie, nou verward is met hierdie opset? Miskien, omdat het een storm was, die wind gewaaid, en om nie dadelijk herken nie, dit sou vreemd wees. Ek het myself al baie verwar met mense wat ek dink dis ek, en as ek naby kom en praat, dan kom ek agter oog en nade, dis iemand anders. Hulle het hulle verwar. Mens wonder, nee, hoekom gebeur dit? Maar ek dink hierdie is wat die groot rol speel. Die wind tuister hulle. Hulle is oorweldig deur bose mag wat op hulle afkom. En nou sien hulle hierdie fantasma, hierdie gedrog wat op hulle afkom, en hulle skree, mans in 'n boot wat skree, kan jy dink, omdat hulle skrik vir dit wat hier aankom. So, dit is wat daar gebeur. Maar Jesus het dadelijk met hulle gepraat en gesê, wees gerus, dit is ek. Moenie bang wees nie, dis ek. Wees gerus. Eintlik sê hulle, wow, kalmeer net. Dis nie 'n spook nie, dis nie 'n fantasma nie. Dis ek wat in beheer is. Dis ek wat Godse mag in en deur my openbaar. En dit staan nou nie baie lekker hier nie. Hy sê maar net, dit is ek, wat daar eintlik in die Grieks staan, ego eimi. Ekskuus, ek verwys na Grieks, maar weer wat om dit te verduidelik, moet hou iets daarvan sê. Dis die woorde wat God gebruik het in Exodus 3, daar uit die brandende bos, toe Moses gekom het en hy Moses geroep het. Toe het Moses vir hom gevra, Here, ek moet nou gaan, ek moet die volk uitlei, hoe moet ek vir hulle sê, wie is u? Toe sê God vir hom, sê vir hulle, ek is. En dis wat Jesus hier sê, ek is. Is nou besig om julle te praat, met ander woorde, ek, wat God is, wat my mag hier openbaar, dis ek, wat op die water loop. Geen mens kan dit doen nie. Dit is Godse openbaring in my, ek is, julle volg, ego eimi, ek is hier by julle, ek is God, wat hier by julle is. Nou, o Petrus, Here, as het regtig u is, beveel my om op die water na u toe te kom. As u ek is, as u nou beweer u is God, beveel my dan om op die water te loop. Nou, daai woorde van Petrus, as u God is, beveel dan. Hoor u, waar kom dit vandaan? Die duivel het Jesus 3 keer versoek. En dis precies dieselfde woorde wat die duivel gebruik het. As u die seun van God is, laat hierdie dan nou brood word. As u die seun van God is, spring af van die tempel, die engele sal u bewaar. So, Petrus het ek aanvankelijk gedink, hoor jy maar, die man doen 'n geloofstap hier so. Glad nie. Hy toets Jesus. Hy is besig met 'n versoeking. Hy is amper soos die duivel. By ander geleentheid het Jesus mos vir hom gesê, duivel, gaan weg agter my. Want dit is nou iets van Petrus se geaardheid. So, Ek wil die toets. As u nou reg dan God is, sê dan dat ek moet uitklim. En Jesus sê, dis reg. Kom,
Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword, hy het begin sink en uitgeroep, Here, red my. En dadelijk het Jesus sy hand uitgesteek om gegryp en vir hom gesê, klein gelovige, waarom het jy begin twyfel? Ek dink Jesus doen dit met een glimlach. Nou dat jy op die water loop, nou gaan het oor geloof. Nou is het nie oor versoeking en jy wat vir my opdragte kan gee en my kan toets nie. Steek hy sy hand uit en hy gryp hom en hy trek hom uit die water uit. Ai, ou Petrus, broers en sisters, wat gebeur nou daarna? Ja, toe klim hulle in die skuit en die wind het gaan lê. Kom, ons praat nou net eers tot daar. Nou, ek en jy, in die storm van ons lewens, kom ons praat persoonlik. Jy wat in een geestelike storm is, elke dag se lewe, dalk lyk jou storm anders as dit. Ons is baie keer maar, soos Petrus, nee. Ons klim oor die boot, en ons begin loop. En ons sê, ja, ek weet, Jesus is daar, maar ek gaan het self doen. Ek gaan self. Partykeer kom ons en dan beveel ons Jesus amper om te sê, Here, maar u moet nou asseblief, moet u nou dit en dat doen, want ek wil my lewe so en so en so hê. So, maak gesond asseblief. Here, red my besigheid. Here, doen dit. Is dit nie so nie? En ek het my nou baie al daaroor gedink, maar was ons nie dan ook maar partykeer klein gelowig om te dink, ek kan God nou voorskryf, soos wat Petrus nou wil doen. Maar ek het met God te doen, ek het met God te doen, die God wat op die storms van die lewe aangeloop kom. Weet jy wat? Ek dink, ons is op die beste plek in 'n krisis, in 'n storm. As ek net sê, Here, help my, ek is nou besig om te sink. Ek dink dis die beste plek. Want dan wanneer Jesus kan kom en sy hand uitsteek en sê, maar goed, ek help jou op. Dis die beste plek, is om te sê, maar ek is nou besig om te sink, Here. Hy steek sy hand uit en hy sê, kom, ek sê ophelp. Here, wees my genadig. Weet mos in Jesus sy eie lewe, toe aan die kruis hang, toe is daar een wat vir hom sê, so en so en so, Jesus, jy so en so, en aan een sê net, oef, Here, wees my net genadig. En hy sê, vandag, sê, sal my in die paradijs wees. Vandag, vat ek jou hand, dadelijk. Want ek is daar, die stormloper. Ek is die enigste stormloper. Jy kan het nie waag op jou storm nie. Jy gaan sink. Dan kom ons aanvaar het sommer. Natuurlik het die Heer vir ons brein gegee om te dink, natuurlik middel om mee te help, natuurlik moet ons die lewe vat. Maar nie soos Petrus alleen op die storm nie. Iewers gaan ek sink. Here, red my, Here, help my. En ek dink dis waar hierdie ons bring. Een openbaring van sy goddelike mag, openbaring van wie Jesus is. God wat in beheer is, God wat in beheer is van sy skepping, God wat in beheer is van 'n stormsee, God wat in beheer is van die storm van my lewe. Here, help my, vat my in my hand, en hy tel my op en hy klim saam met my in die boot. En dan is die storm stil, wonderlik. Nee altyd nie. Nie altyd word my storm stil nie, maar altyd sal hy saam met my in die boot klim, saam met my op pad, saam met my. Erken, wie is Jesus, die Seun van God, God self, broer en sister, wat jou en my nooit sal los nie. Jesaja 43, julle ken ons daai teks, baie mooi. As ek deur die vuur moet gaan, sal het my nie skroei nie. As ek deur die water moet gaan, sal my nie wegspoel nie.
sal daar deurgaan. Daar is storms, maar in die boot is hy by my, is hy by my, gaan hy my nie los nie. Waar eindig die verhaal? By die mooiste van alles. Die manne in die skuit het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die Seun van God. Jy sien, dis waar Matteus begin het. Jesus is op die berg. Hy gaan iets groots doen. Hy gaan wys, hy is God. God openbaar homself. Daar loop hy op die see. Dis God. Alleen wat dit kan doen. Daar red hy 'n man. Daar maak hy 'n storm stil. Daar klim hy op 'n boot. Waarlik, U is die Seun van God. U leef, U is in beheer. Ek kan my nou indink hoe lyk dit in daai vissersbootjie waar daai manne allemaal kniel, want die woord wat daar gebruik word is hulle het voor hom gekniel, voor hom neergeval in aanbidding. Maar ons aanbid God, die God wat in die storms by my is. Aanbidding, eer. Aan hom kom al die eer toe. Amen. Here God, ja, om U te ken beteken nie, ek is nie ook in die storms nie, deel, ons is in die storms. Here, mag ons U raak sien, mag ons elkeen, die kerk, mense wat daar buiten leef, mense wat probeer op hulle eie, net sê, ek is besig om te sink, as ek nie my oog en my hand in U hand het nie. Here, dankie dat U nog genadig is, dat U hand uitsteek en sê maar, ek wil jou optel, ek wil jou veilig in die boot sit, en ons sal in die storm saam dan deurgaan. U ken ons, Heer. Wees vir ons die enigste stormloper. Nie ek self, nie maar U. Aan U kom toe die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Amen. Kom wees die sout, ja kom wees die lig, die draers van Godse liefde, wat harte genees, gelei deur die gees, ja kom allemaal heen, wees water wat lewe gee. Leven.